Hi guys, dit is Marijn en Katrijn en ons is terug met 'n nuwe taste. Yeah, boy. We were only girls in Gauteng doing alright. We wanted to become famous overnight. Now we gotta figure out how to do it right. So much to learn and do. En dan vir beveraginos het ons cream soda as per usual. Okay, dit is hoe hy lyk. Ek het seker gemaak ons het genoeg sarfata en tamara saus. As hy tamara saus. Buffalo dipping sauce. Hot and spicy. O, Pieter-Jan. Ja, ek sien die meeste uit vir die ene, die colonel dipping sauce, soos die mayo. Die colonize. Colonize, man. Barbecue. Maar hulle het nie vir ons alles gegee nie. Ek weet, hulle het een gemis. What? What the KFC maak reg. Vir die cupcakes. Okay. Moet ons ligte musiek in die agtergrond speel. A few moments later. Ons gaan almal vir julle rate. Ons gaan eers kom ons probeer eers net so vir hulle honest review te gee, net okay. Van die, net een happie. Okay. So, dis so hulle is bietjie slapperig. Okay, ek is honger, so dis vir my baie lekker. Maar is bietjie droog. En so kom maar sous uit. Barbecue mayo buffalo hot. Okay. Want ek voel dit gaan okay. Meer, anders gaan jou mond gaar wees. Okay. Barbecue? Tort. Nie bad nee man. 7 uit 10. 6.5. Colonize. Colonize. It's alright. Dis nou nie wow nie. McDonald's jalapeno sauce. 8 uit 10. Hy is vir my 'n 6. Ek dink die barbecue bietjie meer. Ja, cheers. Wat sien jy? Buffalo. Buffalo. Dit is lekker. Wat is dit? Ek weet nie, maar dit is baie lekker. Nice. Smaakie. Daai hy brand bietjie, maar is nou nie soos 'n Wow. Okay, KFC, jy het dit gedoen. Buffalo slay. 9.5 uit 10. Ja. Ek is jammer, dik slay. Ek sê 9.3. 9.3. Ja, okay. Hy's nou nie soos, maar hy's lekkerder as al die ander. Hot and spicy. Maar ek kan nie van brand sluk brand nie, soos lekker brand. Nee, Tippie. Kyk hoe baie, dit is so klein stukkie hoender. Dis net okay, vel. Cheers. Hot and spicy. Broer, soos kak. Dis so, sluk swaar. Voel okay, jy hom? Nee, wag, is nie bad nie. Ja, hy sluk swaar. Voel jy hom? Nee, ek like hom nogals. Hy is baie beter as die barbecue. Ek like hom weer die barbecue meer. Mintsel moeskardoes. Ons het iets van elke saus. Dis lekker nie. Ek dink nogals as jy die barbecue en die mayo gaan meng, gaan hy nou vir jou lekker sousie gee. Eers swaar sous, dan barbecue. Want dan bly die wit nie agter nie. Bitch, I see what you did there. Hulle moet meer strips en minder chips. Ja. Ons doen nou 'n mukbang. O ja. Ons het nie brand en gery nie, daai is soos 'n 3. O ja, nee, dis nasty. 4. Hy sluk swaar. Ek is nou moeg. Ek is ook moeg. Ja, nap sal nou slaap. Maar ek gaan nou net Pardon me, Mr. Perfect! I guess I forgot that you never ever make a mistake. Baie lekker. Ja. Ja! Ja! Ja, maar ernstig nou. 'n Overall rating van die hele Lovely idee. Lovely idee. Maar ek sal dit nie weer koop nie. Nee. Very cute, very demure. Bietjie iets anders, lovely kreatiwiteit. Maar dis onnodig. Vat jou geld. Gaan Gaan maar koop vir bed. jou girl blomme. Daai fucking buffalo sous staan nog, hoor. Ja, ek ek moet nou weer proe. Sy het vir julle gelieg. Die buffalo is nie lekker nie. Dis 'n kaksous. Dankie KFC. Dankie vir die likes. Dis beter as koek. See ya.